Goeiedag en baie welkom by ons laaste gebedswoensdag vir 2025. Vandag is Woensdag die 26ste November 2025. Daar waar jy is, word vir 'n oomblik stil. Fokus op jou asemhaling. Kom tot rus in hierdie oomblik van stilte. Laat alles wat jou jaag, alles wat jou gespanne laat voel, alles wat dalk nog ongesê in jou hart lê, laat dit alles tot rus kom in God se teenwoordigheid. Indien dit jou help, kan jy vir die volgende paar oomblikke weer intentioneel op jou asemhaling fokus, stadig in te asem, dit vir 'n oomblik jou borskas te voel hoe dit groei en wanneer dit vol van lug is. En dan die verligting om alles ook saggies en stadig en doelbewus uit te blaas. Herhaal hierdie asemhaling oomblik 'n paar keer. Soos jy aanhou om op jou asemhaling te fokus, voel hoe dit jou help dat jou liggaam ontspan. Laat jou skouers sak. Laat jou hart tot rus kom. Ons kom nou nader en nader aan die einde van 2025. Kinders se eksamens is so te sê verby. Ons werke is besig met jaareindfunksies en afsluitings. En so moet ons ook 2025 afsluit. Iewers gaan bære. Mag ons 2025 uitstap, nie net as iemand wat nog 'n jaar oorleef het nie, maar as iemand wat nog 'n jaar deur die Here God, die skepper van die heelal, gedra is. Ons laaste psalm vir hierdie jaar is Psalm 100. Luister na God se uitnodiging in hierdie pragtige psalm. Juig tot eer van die Here almal op aarde. Dien die Here met blydskap, kom voor hom met jubel. Erken dat die Here God is. Hy het ons gemaak, ons behoort aan hom, ons is sy volk, die skape van sy weiding. Gaan sy poorte binne met dankliedere en sy voorhowe met lofgesange, want die Here is goed. Sy liefde duur altyd en sy trou van geslag tot geslag. Ek wil jou uitnooi dat jy die afgelope jaar stadig voor jou laat verbygaan. Die maande, die seisoene, die hoogtes en die laagtepunte. Waar het jy God se hand raak gesien? In oomblikke van vrede, in beskerming wat jy dalk eers later besef het, in iemand wat presies op die regte tyd sommer net daar was, in krag wat jy diep binne jy weet, jy nie in jouself gehad het nie. Laat al hierdie herinneringe kom. Die goeies en die slegtes, sonder oordeel, sonder haas. Waar het God jou gedra toe jou eie kragte min was? Noem nou stilweg 3 dinge waarvoor jy opreg dankbaar is uit hierdie jaar. Laat elkeen van hulle soos 'n sagte fluistering voor God opklink. Dankbaarheid open ons oë, lofprysing rig ons hart. Wanneer ons dank, erken ons, God was hier. Hy het ons nie alleen gelaat nie. Sy troue liefde, sy gesed, het ons weer eens vasgehou. Terwyl ons terugkyk met dankbaarheid, wil ek jou nooi om nou ook jou hart sag te draai na dit wat voorlê. 2026 lê nog ongeskryf voor jou. Dalk voel jy alles is te bekend, het gaan maar net weer dieselfde wees. Dalk is baie dinge vir jou onbekend. Een ding is seker, nie alles is seker nie. Maar God se trou bly dieselfde. Wat wil jy graag nou aan die Here oorgee? Jou vrese, jou planne, jou verwagtinge, jou drome. Plaas jou hande oop op jou skoot neer. Sit al hierdie dinge in jou hande en dan neem jou hande en plaas alles simbolies oor in die Here se hande. Fluister nou in jou hart: Here, ek vertrou U. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up till I lay my head, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after, it's running after me. After me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Yeah. All my life you have been faithful. You have been faithful. All my life you have been so good. Yeah. With every breath that I am able, oh, I'm gonna sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. Here ons God, met oop hande staan ons voor U. Dankie vir hierdie jaar, dankie vir die trou wat ons gedra het deur elke dag, deur lig en deur donkerte. Dankie vir vreugde, dankie vir groei, Here. Dankie vir genade, juis in ons moeilikste tye. Ons loof U vir wie U is, getroue God, bron van vrede, God van lig. Here, ons lê nou 'n nuwe jaar in U hande. Ons gee ons planne oor aan U, ons onsekerhede en ons hoop. En ons vra, Here, lei ons voetstappe, beskerm ons harte, vervul ons met U vrede. Laat 2026 begin met dankbaarheid op ons lippe en vertroue in ons harte. Want Here, U is goed, U bly getrou en U liefde hou vir altyd. Amen. Soos jy daar sit, rus nog vir 'n paar oomblikke in stilte, in God se teenwoordigheid. Dink weer oor jou asemhaling. Stadig in en weer alles uit. En onthou, jy word die nuwe jaar ingestuur, nie deur die druk van die wêreld nie, maar deur die Here se genade.